Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White. Die seën van die hemel. Hy wat oorwin, sal alles beerwe, en ek sal vir hom 'n God wees en hy sal vir my 'n seun wees. Openbaring hoofstuk 21 vers 7. Geen mens struikel in die hemel in nie. Geen mens gaan daarheen met 'n blinde doek nie. As hy tyd neem om daaroor na te dink, kan elke mens weet of hy op die reguit en noue pad is of op die breë pad wat na die dood en die hel lei. As ons nie die godsdiens van Christus ontvang deur ons te voed met die woord van God nie, sal ons nie geregtig wees op toegang tot die stad van God nie. Nadat ons van die aardse voedsel geleef het en ons smaak opgevoed het om wêreldse dinge lief te hê, sou ons nie geskik wees vir die hemelse howe nie. Ons sou nie die suiwer hemelse stroom wat in die hemel sirkuleer kon waardeer nie. Die stemme van die engele en die musiek van hulle harpe sou ons nie bevredig nie. Die wetenskap van die hemel sou soos 'n raaisel vir ons gedagtes wees. Ons moet honger en dors na die geregtigheid van Christus. Ons moet gevorm word deur die transformerende invloed van sy genade, sodat ons geskik kan wees vir die gemeenskap van hemelse engele. Ons moet 'n visie hê van die toekoms en van die seën van die hemel. Daar groet die verlosters diegene wat hulle na die verhewe verlosser gelei het. Die konflik is verby. Alle verdrukking en stryd is verby. Liedere van oorwinning vul die hele hemel terwyl die verlosters rondom die troon van God staan. Dan sal die nasies geen ander wet besit as die wet van die hemel nie. Almal sal 'n gelukkige, verenigde familie wees, bekleed met die klere van lof en danksegging. Oor die toneel sal die môresterre saam sing en die seuns van God sal van vreugde uitroep, terwyl God en Christus saam sal verkondig: daar sal geen sonde meer wees nie en daar sal geen dood meer wees nie. Ons wil die gewoonte aankweek om oor die hemel te praat, die pragtige hemel. Praat oor daardie lewe wat sal voortduur solank God leef, en dan sal jy jou klein beproewinge en moeilikhede vergeet. Laat die gedagtes na God getrek word.